Nou sê ons met Sari Marie, woont zo ver van mij af. Nou, hoe gaan die nou? Sy het in die wijk van die Moorreesburg gewoond, nog voordat die oorlog het begin. O, bring my terug naar die ou Transvaal, daar waar my Sari woon. Daaronder by die milies, by die groendoringboom, daar woon my Sari Marie. Ek is Stefanus Skaatsens van Koringberg. Een van die oudste boere hier wat onmiddellik met ons vriende geraak het. Hy het, soos al die ander mense toe ons die huis gekoop het, het hy hiervoor gestop, ingestap, sy hand uitgesteek en gesê, hallo, ek is Stefanus Karstens. En oom Stefanus kom drink. Ons het hom toevallig nou baie lanklaas gesien, maar hy kom partykeer 1 keer 'n week, hy het sy eie sleutels vir die voorhek, hy kom in, en dan kom sê hy soek nou tee, en oom Stefanus sê altyd, tussen Koringberg en die hel is daar net 'n doringdraad in die somer. So, daarmee stem ek volmondig saam. My naam is Peter van Noord, en ons is in die Swartlandse dorpie Koringberg, op ons agterstoep in die Hoofstraat. Daar is 2 weergawes. Nou, ons eerste predikant, die gemeente is toch 1923, en dit was een dominee Sterman. En die dominee Sterman was nogal een springbok vleuel in sy dae. En toe hy en sy vrou op Koringberg aankom, dit was na die oestyd, toe, daai tyd het die boere die koring wat hulle geoes het, by die koöperasie in Groot, ons het in ons stekke gepak. Nou dan lyk het letterlik soos berge koring wat daar staan, wat die sakke gepak is. En hulle reken, toe hulle nou die dorp een naam het gee, toe het hulle besluit op berge van Koringberg. Hier in die bergkop wat ons is, hier kan een mens sien, staan so gras. Nou, ons noem het valgras. Nou die valgras, hier September maand daar rond, maak hy sulke pluime. Soos wat vleetjies te goed nog pluime maak. En as jy dan die tyd van die jaar in die berg gaan kyk, dan lyk soos kolletjies koring wat daar in die berg staan. So dat is ook 'n logische afleiding. Ek weet self nie wat in die regte is. Ek sê altyd vir mense, Koringberg is die groot niks. Jy kom hiernatoe omdat jy niks wil doen nie, niks wil sien nie, niemand wil ontmoet nie. Hier is nie restaurante nie, hier is 'n padstal. So daar's nie 'n rede vir mense om hiernatoe te kom nie, en daar's nie 'n rede vir hulle, of daar's nie iets vir hulle om hierso te doen nie. En ek is mal daaroor. Daar is nie iets soos op ander dorpe waar naweke raak besig nie. Die naweke raak eintlik stiller. My naam is Johan van Sail. Ons sit op ons agterstoep in die Hoofstraat van Koringberg, in 'n huis wat seker ten minste 100 jaar oud is. 'n Padstal by Suid-Afrikaners veral is 'n institusie. Hulle hou daarvan om, as hulle iewers heen ry, om in die area te stop waardeur hulle ry, en dan verwag hulle om plaaslike smake en geure te beproef en dalk ietsie te koop om saam te vat huis toe, gebak, gebottel, gedroog, enige iets gaan. Ek is Karen Bester en ons is by die Desert Rose Padstal in Koringberg. Die omgewingse mense is 'n Calviniste. Hulle glo aan die dag van môre. Hulle glo dat ongeag wat ook al gebeur, dit sal vorentoe sal dit beter gaan en dit moet ook beter gaan. Maar dit hang natuurlijk van jouself af. Die Bybel sê vir jou, nog 'n bietjie slijm en nog 'n bietjie slaap, kom die armoede by die voordeur in. En dis 'n baie waar sê dit.
As jy nog 'n bietjie slimmer, nog 'n bietjie slaap, dan het jy vir alles agter. En as jy betyds iets wil regstel, dan moet jy dit vandag doen. Jy moet dit oor 6 maande doen nie, want dan is dit te laat om dit te doen. So ek is 'n joernalis wat enige iets met woorde sal ek doen. Ek skryf, redigeer, vertaal en ook vir 'n verskeidenheid van kliënte. Die belangrikste en die lekkerste vir my is die tydskrif Platteland, want dit gaan oor mense soos ons. 'n Plattelandse mens kan in die stad ook woon. So ek dink dit is iemand wat hou van stilte, wat hou van mense en wat hou van 'n bietjie ruimte. Mense wat 'n lappie grond het waarin hulle groente kan kweek, dit het net so belangrik geword, ook die afgelope 2 jaar. Mense wil weet waar hulle kos vandaan kom. Ja, ek dink 'n plattelandse mens wil net eintlik maar sy eie potjie krap. Stories is belangrik want ek dink ook op 'n manier help dit jou om te ontsnap. Jy hoor van ander mense wat wonderlike goeders doen, dikwels in regtig uitdagende omstandighede. En dit is ook die soort van stories wat ons in die tydskrif doen. Kyk, as 'n mens van Kaapstad gehoor het, dan moet jy definitief ook van Koringberg al gehoor het. En as jy dan nog nie die Swartland ken nie en jy ken nie van Koringberg nie, dan ken jy nie die Swartland nie. So Koringberg is 'n deel van die Swartland. Dit lê tussen Moorreesburg en Koringberg en dit is 'n klein dorpie met 'n karakter absoluut van sy eie. Dit is 'n boeregemeenskap wat baie goed saamwerk en baie trots daarop is dat ons kos kan produseer vir die nasie. Ek dink daar gebeur meer in hierdie area as wat mense dink. Hulle dink dit is 'n klein plekkie en dit is 'n klein plekkie met 'n klein gemeenskap, maar dit is 'n dinamiese gemeenskap. Daar is vreeslik baie doen en kyk dinge in die area. Mense van die Kaap af, ons is so naby in die Kaap, dit is maklik om vir 'n dag deur te ry op 'n Vrydag om die markte te kom bywoon op 'n Vrydag aand. Ons het 'n aandmark Vrydag aande, daar Saterdag markte, daar is regtig daar vir die avontuurlustiges, fietsry, stap, swem. Ons is reg by die Bergrivier. Daar is regtig 'n legio van dinge wat gebeur hierso en wat mense kan kom geniet hierso in die Swartland. Veral hier in Koringberg. Dis 'n klein plekkie, maar daar is baie om te doen. Koringberg is 'n baie warm plek wat in die somer 'n satellietkantoor van die hel is. Maar dis wonderlik omdat jy nog hier al die seisoene kan sien. So elke seisoen is anders en die dorp lyk totaal en al anders. So as jy teen die kop uitstap of jy gaan op Bregtaal is 'n volmaan stap en jy kyk wat die dorp uit lyk dit elke tyd van die jaar anders en dis wonderlik want ek dink seisoene gaan 'n mens verby as jy in die stad bly. Ek wil mense nooi om regtig die kans te vat om af te draai van die N7 of van enige hoofpad af en 'n bietjie na die kleiner paadjies en die kleiner dorpies te kom kyk en gemaklik en welkom te voel, want dit is wat die klein dorpies vir ons bied. Hulle bied vir ons 'n rustigheid, maar ook 'n avontuur, want elke avontuur begin op 'n klein paadjie en nie op 'n groot snelweg nie. Elke keer as ons oor daai bult kom in die dorpie lê so voor my in slaap, dan is dit net, dan voel dit vir my okay. Nou voel ek weer okay. Ek is by die huis, dis waar ek wil wees. Daar is nêrens waar jy 'n volmaan kry soos hier in Koringberg nie. Dit voel of jy aan hom kan raak. En daai liedjie van Laurika Rauch wat sê kyk hoe glinster die maan, as ek dit hoor, dan dink ek aan Koringberg.